Inleiding van Tante Frieda. Geskryf deur Rudy Buys. Opgeneem deur Ash Willis, Karin Berry, Chris Barneman, Rudy Buys, Jasper van der Berg, Viji Supersad, Tyler Supersad, Leah Ramsing, Caitlin Ramsey. Ek dink ons moet deur die garage gaan en daar gaan soek. Daar is nie 'n manier wat ek daarin gaan nie. Hoekom nie? Dis waar tant Frieda vermoor is. Nou, ons moet gaan kyk. Ja. Eina hel, Wat is dit? die vervlakste tyre was in die pad. En wat is die? Wat is dit? Dis 'n bundel met briewe, maar is gesluit. Nog 'n sleuteldag. Iemand vir 'n dop? Ja, asseblief, dankie. Ek moet gou die meisies badkamer gebruik. Junior, is hier nog iemand in die huis? Ja, Doris. Behalwe Doris is daar iemand in die huis. Nee. Is daar iemand? Ja of nee? Nee. Dink julle nie ons moet hierdie ou vind voor hy weet wat in hierdie huis aangaan nie? Ek wil net een vraag weet, Junior. Is daar iemand in die huis? Behalwe die speurder. Shit. Wat? Jy het bloed op jou hande. Ek het dit nie gedoen nie. Enige iets is moontlik, jy weet. Wag nou julle. Kom ons sit die lijk in die een kamer en maak haar toe. Wel, 'n speurder is dood en 'n kissie het geval en ons het 'n bundel maar geen sleutel nie. Al wie 'n sleutel kan hê, is die tuinier slet. Ek het nie die sleutel nie. En nou hou jou mislik vir jouself. Ek gaan 'n sigaret rook. Kom iemand saam? Ja, ek. OK. Ons het die kissie. Kom ons kyk hoe ons die ding gaan oopkry. Ek sal kyk of ek die bundel oop kry. OK ouens, ek weet wie het tante Frieda vermoor. Sê vir ons. Toe ek in die badkamer was, het ek die sleutel in die toilet se bak gekry. Kom ons kyk op wat werk die sleutel. Ja, laat ek sien. Dis 'n kissie, alright. Wag. Wat is hier binne? OK, hier staan Tante Frieda. Sy het al haar goed op Lawrence se naam en die huis. Nice, maar dit sê nog nie wie het haar vermoor nie. Brandon, jy was Tante Frieda se kleinseun en jy was jaloers dat sy nie haar testament in jou naam gesit het nie. Toe besluit jy sy het om jou kans te vat. Oh, Juno. En Doris, jy het die speler doodgemaak. Want jy het 'n verhouding met haar gehad 18 jaar terug en toe het jy haar vermoor want jy was jaloers. Moenie laf wees nie. Dink 'n bietjie mooi, toe ons buite was op pad garage toe, het jy gesê jy wil eers jou neus gaan poeier en jy's in. Dit sê niks. Wel, in my opinie is Doris en Brandon die moordenaars. Brandon het Tante Frieda vermoor en Doris het die speler vermoor. Junior skat. Ek kon nie die speurder vermoor nie, want ek was nie in die huis nie. Ek was dan saam julle in die garage en Brandon is ook nie die moordenaar nie, want hy was lanklaas in die dorp. Nou Brandon, waar was jy gewees? Ek was in Frankryk gewees, Parys om presies te wees. Nou toe Sherlock Holmes, jy weet mos van beter. Wie het die moorde gepleeg? En wie het Tante Frieda vermoor? Hoe die hel moet ek weet? Jy weet altyd van beter. Ek gaan rook. O nee, jy gaan nie. Jy rook te veel. Ons gaan die ding oplos. Jy rook moet maar wag. Wat is in die digbundel? Het jy nie geweet nie? Dis Lawrence se love letters aan tante Frieda. Doris, moet my nie vies maak nie. Jy weet jy kan soos 'n regte viswyf aangaan. Goed grief. Sal julle nou en kry. Het iemand nog iets gekry toe hulle die huis deursoek het? O ja, voor ek vergeet. Ek het die hangertjie gekry met die hartjie op, maar dis gesluit en die sleutel moet iewers wees. Ag nee, hel man, moet ons nou weer die huis deursoek. Doris, wil jy vanaand huis toe gaan? Ja, ek wil. Dan moet jy saamwerk, anders gaan niemand nêrens nie. Gaan ons die huis weer deursoek? Ja, natuurlik. Ons moet die hangertjie se sleutel kry. Daar is dalk iets in. Ek kan nie glo. Ons het die kamer so gedekoreer met die blommetjies en Dis nie nou die tyd of plek om te praat oor interieur designs nie. Kom ons kry net die sleutel en kry klaar asseblief. Voel onder elke item en onder elke tafel. Ek het dit. Nou kan ons kyk wat in die digbundel staan. Ek sal julle sê wat in die digbundel staan. Wat staan daarin? Niks nie. Die digbundel is leeg. Daar is niks in nie. Maar dit is dan gesluit. Nee, dit is nie. Hæ? Ons soek dan die sleutel. Wil jy vir ons sê dat ons verniet na die sleutel gesoek het? Ag, asseblief, Doris. Ek het die regte bundel weggebêre wat niemand dit kan kry. Ek gaan met daai digbundel graf toe. Nou, wat se digbundel is die dan? Ek weet dan Frida het ook 'n digbundel geskryf, maar ek het dit nooit gesien nie. Wat kan daarin wees? Miskien geheime van die familie of wat met haar gebeur het. Ek dink nou net. Miskien sal dit daarin sê wie haar wou gemoor het. Maar wie sou 'n wrok teen haar gehad het? Die is real life. Hoekom sou sy dit daarin gesit het? Enige iets is moontlik, jy weet. Kom ons kyk of hierdie sleutel die digbundel gaan oopmaak. Wag 'n bietjie. Lauren, ek dink jy moet dit oopmaak. Jy het Tante Frida beter as ons geken. Gee my die sleutel laat ek sien. Shit. Die sleutel het gebreek.